2025 was 'n jaar waarin ons die bitter by die soet moes vat. Hallo en welkom by Klets Kompas. Ek is Irene Marie van der Walt en vir ons Januarie episodes van Klets Kompas het ons gaan krap in ons argiewe vir ons bestes van 2025. Geniet saam met ons twee beste onderhoude van Junie 2025. Omtrent so 'n jaar gelede het ek en Selby Williams 'n lekker geselsie aangeknoop oor die ATKV Crescendo se uitbreiding tot in Namibië. Hy's weer vandag hier saam met ons en jy's nou al 'n paar dae lank besig hier in Namibië. Selby, hoe gaan dit? Kom ons begin daar. Hoe gaan dit? Dit gaan goed. Ek is nog as verbaas van Namibië se weer, moet ek sê. Koud. Ek is gewoond aan die son en ek is lief vir die son. Maar sover gaan dit goed. Ons is nou al hier vir omtrent 'n week, ja. Besig met baie lekker dinge. En van dit is natuurlik werkswinkels met plaaslike Namibiese talente in musiek. Vertel vir ons 'n bietjie hoe dit gegaan het. Ja, so verlede jaar of ja, toe ons hier weer kom kuier het ons 'n bietjie kom net kyk hoe lyk dit hierso en wat is die mense se honger en need en die jaar toe ons teruggekom en ons besluit ons wil 'n bietjie meer doen. So ons het 3 werkswinkels op 3 verskillende locations. Ons het een Saterdag die 7de Junie gehad. Ons het een die 8de Junie gehad in Rehoboth en in Windhoek. En die 2 werkswinkels is baie goed. Ek dink vir my persone wat ek gesien het is kunstenaars het 'n community nodig en ook baie belangrik mentorship. En dit is die hart wie Crescendo is en dat Crescendo alles is om mense die nodige toerusting te gee en dan ook mense aan die hand te vat en guidance te gee. En nie net sê, hier is dit, ran met dit, maar ons vat vir jou op 'n journey en ons sien, hoe kan jy vir jou persoonlik suksesvol wees as kunstenaar. Ja. En natuurlik in Namibië is daar 'n paar bekende gesigte en 'n paar bekende name in musiek. Maar julle werk nou half met die minder bekende name in baie gevalle. Wat dink jy is hulle nood? Maar kan ek gewoon net iets noem, hè? So Crescendo was eerste 'n musiekkompetisie. Ek dink dis 2014 was dit die laaste. So wenner soos Rihanna Nel, dis Namibian. Sy was 'n Crescendo wenner. Annelie van Rooi en Jack de Priester. Maar sinds 2016 funksioneer Crescendo meer as 'n mentorskapprogram. En so jou vraag was nou wat? My vraag was, wat is die nood onder kunstenaars wat minder bekend is in Namibië? Die nood, ek dink die nood is, ons het voorgesels en het gesê die mark is so klein in Namibië en almal probeer die mark bereik. So ons almal fight en maar ons is nie 'n community nie. Ek voel wat ek agterkom is mense het nou al soveel werk ingesit oor die jare dat hoekom moet ek nou 'n jong die aan die hand vat, maar ek dink dit is so belangrik. Goed soos op tyd wees, wat jy moet aantrek, hoe jy aankom by die plek waar jy optree, hoe gereed is jy vir jou optrede, en ook die goed soos die basiese goed, weet jy wie is jou audience, en soms kom jy by 'n gig, en jy is opgewonde en jy is vir die geleentheid, maar daar is klomp goedjies wat actually add to your performance. Your performance is maar net Ja, dis die samekoms van verskeie faktore. Ja, natuurlik. En dan Selby, ek sien op jou hemp is daar 'n Crescendo Legend. Wys daar vir die mense. Ek is nou nie 'n Crescendo Legend nie. Ek het nou iets anders aan die gang hier vandag. Maar jy was ook deel van ATKV Crescendo gewees. As jy moet terugkyk na daai Selby wat ingestap het by Crescendo, hoe's hy anders as hierdie Selby voor my? Ek is baie meer bold. Baie meer boldness. Ek was goed soos die. Ek was op 'n plek in 'n tyd van my lewe wat ek baie onseker was van myself, onseker van my singing ability, maar ek moet sê ek het 'n ander tipe confidence gegain. En hoe ek myself carry, en goede wat ek myself in challenge,
En ek het baie baat gevind tot die community van Crescendo. En dit is vir my so opgewonde om hierdie community hier te bring. En mense bietjie blootstel en daar is hoop as jy aanhou loop. Daar is hoop as jy aanhou loop, ek hou daarvan. Selby Williams, baie dankie dat jy by ons was. Ons moet dit regtig 'n jaarlikse ding maak, soos daai Vogue onderhoud met Billie Eilish. Ek kyk hier elke jaar vir ons. Baie dankie dat jy by ons was, Selby. So, daar is hoop as jy aanhou loop, sê Selby Williams. Selby Williams praat asof hy die groot kokkedoor is van ATKV Crescendo, maar ek glo hierdie man is eintlik die groot baas. Morney van Staden, projekbestuurder vir ATKV Crescendo, hoe gaan dit? Baie goed, dankie. So julle is in Namibië. Nou die afgelope paar dae julle mentor Namibiese talente, julle het ATKV Crescendo uitgebrei tot hier. Maar vertel vir my 'n bietjie waaroor gaan ATKV Crescendo? Wat is die hartjie van ATKV? So die hart van ATKV Crescendo gaan oor mense. En hoe ons die projek verpak is om mense te bemagtig om hulle talente te kan gebruik om 'n lewe daaruit te maak. En hulle drome te bewaarheid. Ja. So ons gaan soek liedjieskrywers elke jaar en dan sit ons hulle deur 'n opleidingsproses waar ons vir hulle alles leer van entrepreneurskap, besigheidsbestuur, produksiebestuur en liedjies skryf en melodieë en hoe om 'n song te create. En selfs ons leer hulle selfs van publisiteit en radio en so aan. So dit gaan daaroor om mense aan die hand te neem en hulle toe te rus met die nodige kennis en kundigheid dat hulle daai talent wat die Here vir hulle gegee het kan gebruik om 'n lewe daarvan te maak. En natuurlik die Namibiese musiekbedryf lyk baie anders as Suid-Afrika. Ek meen ons gehore is baie kleiner, ons toegang tot sekere toerusting is baie minder. Wat dink jy kan ons doen om ons musiekbedryf op te bou in Namibië? En hoe dink jy is dit anders as in Suid-Afrika? Wat is ons plan van aksie? Hoe verskil dit van daar aan die kant? Kyk, ek dink dit is baie nodig dat 'n mens in die eerste plek vir mense moet leer dat niemand is in kompetisie met mekaar nie. Jou mede-kunstenaar is nie jou kompetisie nie, want jy's uniek. En jy's uniek wanneer jy jou eie inhoud skep. En jou eie individualiteit ontdek. En dan wanneer ons daai goed gebruik om mekaar te komplementeer, dan begin ons saamwerk. En dan begin ons 'n industrie create. En dit begin in iemand se sitkamer met 'n konsert. En dit brei uit na 'n teater toe en dit brei uit na 'n fees toe. Wanneer ons onsself ontdek en ons self bemagtig en ons maak ander mense daarbey betrokke en ons begin daai gemeenskap create en dan begin jy industrie create. Dis basies waaroor dit gaan. Ek dink die landskap lyk nie regtig soveel anders as in Suid-Afrika nie. Musiek is musiek en die bedryf is die bedryf. En jy gaan altyd daai groot kommersiële aspekte kry, die goed wat mainstream is en daai goeters. Maar onthou, die lewe evolve. En wat dalk nie nou mainstream is nie, kan môre mainstream wees. Maar dit hang af hoe jy dit aanpak en hoe professioneel jy jouself en jou musiek daar buite sit. En dan het jy 'n bietjie raad vir, soos wat jy nou sê, daai kunstenaars wat nie mainstream is nie, wat maar dag tot dag moet aanhou en hulle unieke stem en hulle unieke klank behou. Hoe doen hulle dit voordat hulle mainstream raak? Wel, nie almal gaan mainstream raak nie. En dit gaan ook oor eerlikheid met jouself wees. Die oomblik as jy jouself ontdek en jy weet wie jy is en jy weet wat jou musiek is en jy weet wie jou mark is. Cabaret gaan nooit die grootste industrie wees nie. Moontlik in 'n sekere konteks binne 'n sekere land gaan dit wees. Maar jy moet kyk waar operate jy. En wat is die kommersiële waarde of die kommersiële potensiaal van dit wat jy doen? En jy moet vrede maak met wie jy is. As ek byvoorbeeld iemand vat soos kunstenaars wat uit Crescendo uitkom, 'n Anna Daval en 'n Petronel Baard, wat binne die cabaret tipe van en folk music genres handel, hulle is ongelooflik suksesvol. Hulle musiek is miskien nie op die radio nie.
Hulle het elke naweek shows, hulle het elke week shows. Hulle het produksies waarin hulle verskyn. En hulle maak musiek en hulle release musiek en al daai goeders. Dit gaan oor jy moet ook weet wie jy is en jy moet vrede daarmee maak. En daar is nie so ding soos overnight fame nie. Daar is nie, dit bestaan glad nie. Jy moet elke dag werk. Dis jou craft. Daarom moet jy elke dag daaraan werk. En dan laastens, net voordat ons gaan, is daar al planne vir die toekoms vir ATKV Crescendo in Namibië? Ek vra vir 'n vriend en ook vir myself. Daar is absoluut planne. Ons het groot drome. Alles vat tyd. Ons het vir hierdie jaar net kom kuier. So vinnig ingeval, hallo gesê, so 'n bietjie saam met Aixa rondgetoer hier en daar en begin talent soek. En as gevolg van daai besoek, het ons die eerste inskrywings gekry. Ek moet sê julle is aan die brand hoor. Jy weet, ons sit nie stil nie. So en ons eerste talent gekry, ons eerste mense hierdie jaar by ons mentorprogram gehad. En hierdie jaar doen ons werkswinkels. So daar's so groot beweging alreeds, daar's al reeds 'n groot vordering sedert ons eerste besoek laas jaar. So ons het klaar begin gesels daaroor. So kom volgende jaar en ons doen 2 dag werkswinkels in steede van die 1 dag werkswinkels, sodat ons impak soveel groter kan wees. Maar ook sodat ons soveel meer vir die Namibiese kunstenaars kan gee. En een van daai kunstenaars wat hierdie jaar by ons mentorprogram was, het ons 'n opnamekontrak voor aangebied. So vir volgende jaar sal daar 'n albumbekendstelling wees vir Salvador Mouers. So hy kom hierdie jaar kom hy na afrondingsskool toe en dan gaan hy saam met 'n paar vervaardigers sit en ons gaan begin werk aan sy musiek. Ons gaan begin werk aan sy hoe ons hom gaan package en so aan alles binne konteks van wat vir hom werk en wat sy individuele kunstenaars look and feel en al daai goeders is. En dan bring ons volgende jaar nog werkswinkels en ons bring 'n albumbekendstelling. En hopelik teken ons die volgende Salvador Mouers. Hopelik. Ons sal maar moet kyk, ek sien jou ook sommer weer oor 'n jaar, Morney van Staden. Dankie dat jy by ons was. Dit was Morney van Staden, projekbestuurder vir ATKV Crescendo. Welkom terug, hier in die ateljee met my is meneer Brian Jafta. Hy is die president van Ganja Users of Namibia en van die Rastafari United Front. Brian, welkom. Dankie. En veel geluk, jy is weer op vrye voet. Jy het nou pas jou straf uitgedien vir 'n klag van besit van dagga. Ja. Ek wou hoor, dis nou terselfdertyd wat jy die grondwetlike uitdaging gebring het in die Hoërhof teen die kriminalisering van die besit van dagga. Ja. Voel jy dat die polisie en die regstelsel maar net in ag van die huidige wet opgetree het met jou arrestasie en skuldigbevinding, of was dit miskien om jou te stop om hierdie grondwetlike uitdaging voort te sit? Ek sal sê dat 50% kan ek sê dat hulle het geprobeer om vir my hoe moet ek sê, to discredit, I mean to dismotivate me. Hulle het probeer om vir my belange in die struggle vir die wettigheid van dagga in Namibia om vir my bietjie onsmatlik te maak. Ja. Hoekom ek so sê is dat die waarde waarmee ek gevang is, is 97 gram. Okay. En jy sal weet dat 97 gram is maar net 'n handjie vol. Okay. Ja, sien groter as 'n appel. So en dit is my eerste oortrede. So ek dink hulle moet bietjie lenient was en dit my straf, 'n buitestraf met 'n boete gegee het of. Maar omdat ek die president is en omdat ek so uitsprekend is oor die spesifieke topik, het hulle gedink hulle kan die geleentheid vat en 'n boodskap uit te stuur. Om te sê, kyk, as ons dit kan met julle se president kan doen, wat nog van met julle se. Ja. Okay. En jou tyd in die tronk was ook nie sonder
kwessies nie. Daar was die kwessie van jou hare wat gesny was. Ja. Verduidelik tog vir ons, hoekom is die hare nou belangrik, veral in ag van die Rastafari geloof? As 'n Rasta, onze hare is eintlik onze cultuur identificatie. Want ons het kleed, hoe sê mense? Ons het 'n kleed afgeleer om te sê dat onze hare gaan ons nie sny nie as Nazareens. In die Bybel gaan jy dit ook sien, ek dink is number 6. Waar ons 'n kleed afgeleer om te sê onze hare symboliseer onze sterkheid in die geloof. Maar in Namibië het ons mos vryheid van geloof. Was die beamptes van die korrektiewe dienste, was hulle nie bewus of wat was die situasie? Alhoewel onze vryheid het van geloof, is hulle onder die indruk dat die correctiefasiliteit word geraan op hulle se eie wette. Okay. Even though ek ook vir hulle bewus gemaak het dat hulle se wette kan nie die konstitusie supersedie oorgaan nie. Ja. Dit moet in die lyn wees met die grondwet. Ja, dit moet gelyn is met die grondwet saam. Maar hulle voel dat alle manne mag hulle se hare skeer met hulle se inkomste in die fasiliteit. Met rede van, hulle noem dit dat het hygiene purposes en safety. En ek verstaan jy het 'n klag gelê daar in daai verband? Omrede dat as hulle sê dit is vir hygiene purposes, beteken dit dat vrouens skoner is as manne. Okay. Ja, want is net manne wat moet skeer. As hulle sê dis vir veiligheid, beteken dit dat manne ontsnap en vrouens ontsnap nie. Of ek verstaan nie wat eintlik hulle se rede agter dit is, maar in hulle se guideline en hulle se directorate, hulle sê dat alle manne moet skeer. So wat het, so ingeag of jy nou the religious verskonings het of wat, maar hulle se wet sê jy moet skeer. So wat het gebeur met hy klag? Het jy klag? Hy is aan op die oomblik, aangesien ek self die klag gemaak het en ek is 'n layman, het ek nou sekere foute gemaak in die summons. En ek het vergeet om die Attorney General te join op the site. Want hy is eintlik die principal legal advisor van die government en hy deel met daai soort. So ons is nou op 'n fase waar ons nou 'n application maak vir joinde. Vir hulle om te join. Maar ek is besig met die saak. 27ste gaan ons na die hearing van die joining. Hierdie maand, Junie maand, die 27ste. En daar was ook 'n verwante kwessie in ag van die kos wat jy gekry het om te eet en wat jy mag eet volgens jou geloof. Yes, volgens my geloof, ons hou dit natuurlik. Wat ons bedoel met natuurlik is dat ons eet die vleisie met rede van ons hou nie van doodmaakie. En ons hou vrugte en groente. Ons cross-skree nie eintlik. Ja. Maar is 'n verbasing dat die tronk homself ek sal nou nie sê die tronkie, maar die correctional facility het die voorsiening vir mense wat nie vleis eet nie. Daar's geen voorsiening nie. Ek het die generaal ingeroep en vir hom gevra hoe is dit moontlik dat so 'n groot fasiliteit nie mense wat nie vleis eet nie akkommodeer nie. Ja, hy het gesê dit is nou maar wat dit is. En ons moet nou maar so, hy het vir my vertel dat ek moet maar my vleis verkoop. Nou, as jy vleis verkoop, jy is toegelaat om besigheid te doen in die tronkie. So ek was maar in 'n noue, tussen die bome in die bos, want sien ek het nou, kan nou nie vleis eet nie. Maar ek kan my vleis met ander ouense, want daar is ouense wat voorskrifte het van die dokter, wat vrugte kry meer as ander mense, want ons kry 1 keer 'n week. Vrugte so meer as ander mense, so dan moet ek nou my vleis verkoop aan daai ouense, sodat ek nou kan 'n vruggietjie kry en so. Maar
om high protein kos te kry was ook bietjie moeilik. Hulle het die voorsorg was sulke probleme nie. So hoe lank was jy in? Ek was veronderstel om 2 jaar daar te wees, verlede jaar Oktober. Ek meen, die jaar Oktober moes ek Gonsland was, so ek is nog los op parol. Okay. 5 maande voor die tyd. Ek sien. Ja. Kom ons gaan gou na die grondwetlike uitdaging. Gaan die saak nog voort? Currently hy is op die aftrand. Ons is besig nou om af te rond met die saak. Soos jy ken is nou al 3 jaar lang wat ons aantoer met hierdie saak saam. Maar ons is op die aftrand van die saak en op hierdie oomblik redeneer ons nou oor die ek weet nie hoekom noem hulle dit die ripeness van die case. Okay. Asof dit 'n vrug is, maar hulle sê dat die saak is nie gereed om die hof te verskyn nie. Want hulle glo dat die hof het die jurisdiction over such complex social issues nie. Maar ek glo nie dat hy hou bo water, want die hof is gekoop met enige dispute. Ja. En die hof kan enige ding aanhaal. So maar hulle se probleem is, dit moet uit die hof se hande uitgehaal word. En nie van amper soos Jesus en Pontius Pilatus de story. Ja. In die hande van wat? Van die society nou. So dit beteken seker die parlement? Die parlement, ek dink met law reform. Met law reform. Maar law reform het ons mis nou al. The then Justice Minister already recommended, asked them for recommendations on the matter, but het hulle ooit toe voorstelle gebring? Hy was mos jare terug. Jare terug. So hulle het geen voorstelle gemaak nie. Hulle het, even nou wat hulle gejoin is, het hulle ook teruggestaan en gesê. So. Het jy nog dienste van jou prokureur? Yes, die Afrikaans sê die gewilde. Die gewilde Kadila Kamu. En ek wil dankie sê vir hom, want saak soos die is maar baie duur. Ja. Ja, en hy het vir ons op 'n pro bono basis gehelp. So, nie net dat het 'n watershed case is, maar ek dink dit gaan die land is het cornerstone of 'n probleem. Ja, maar dit gebeur nie gereeld dat daar 'n uitdaging tot die grondwet in die hof kom nie, of is dit? In die nature. Of oor die algemeen? Ja, nee, is 'n bietjie swaar. Om even te reach waar ons nog gereach het, is 'n bietjie swaar. Ja, so kom ek baie dankie sê vir die spesifieke wet wat julle uitdaag. Watter wet is dit? Is they call it Substance Abuse Act of Dependency Producing Substance and Rehabilitation Center Act 41 of 1971. 1971? Imagine. Sure. So hy is al uitgedroog. Ja. Ja, is al, en die probleem is, ons Swapo-led government, hulle is champions. Champions van democratie, hulle is champions van, ek meen, mensenregte. Ja. So, ek weet nie wat hang hulle nog aan in die ou apartheid law nie. Ja. Want hulle het geen, en hy was een van hulle se pleas, dat hulle het geen zeggenskap oor die wet nie. Omdat hulle die wet geïmplementeer nie. Maar hulle kan mos die wet verander. Dis dan hoekom ons hulle verkies het. Presies. So, maar nou het ons hulle gevang met hulle se broek af, want hulle het geen krag op die wet nie. Want dit is 'n ou apartheid wet. As jy sê, jy hou nie van apartheid nie, wat soek jy nog met sy wette? Nou, wanneer sal die saak voortgaan? Die saak is uitgestel vir full bench. Vir die 2de Julie. 2de Julie? Ja, 2de Julie. Ek dink Justice Suku en Justice Klassen en Justice Christian. En ek is bly dat hulle vir 'n full bench gegaan het van die ernstigheid van die saak. Want een van die probleme wat ek gekry het in die tronken is, want jy moet sekere klasse loop om te wys dat jy gerehabiliteer is en dat jy kan reïntegreer met die. En in die klasse het hulle vir my gekry met 'n vraag van, verstaan ek die impact van my crime op die society? Ja. Ek dink dit is 'n goeie vraag,
Maar in my geval, die vraag is eintlik want as veronderstel ek werk by die bank en ek steel geld om 'n kar te koop. Ek dink die government sal vir Mercedes-Benz blameer oor my gesteelde ry nie. Verstaan jy waar ek probeer gaan? Om te sê as jy sê is oor my wat die verslafte persoon loop en steel en goeder se maak, dan slaan jy die bol baie ver mis. En dan gaan hy ook nog steeds voortgaan want jy justify wat hy doen. Maar as jy hom roep, hy's 'n dief is 'n dief. Want ek meen as mense geld steel om grocery te koop of koffie te koop, jy kan nie vir Shoprite blameer nie. Verstaan? So daai is ek hoor. Is die hiccup wat ek gehad het met my parool saam. Baie dankie. Ongelukkig is dit ons tyd amper verstreek. Is jy nog 'n laaste ietsiekie wat jy wil sê aan jou ondersteuners? Yes, ek wil net vir my supporters en vir die familie en vriende baie dankie sê vir die support wat hulle my gegee het binnekant en vir die Secretary General van Ganja Users of Namibia, Boren Dugula en die pro Rian Smith. Ja, is ons wat die 4 aangehou het en is tweede ronde. Hierdie keer het ons nou anders teruggekom. Ons is op die grond.